Vir besigheid suksesvolle Carlies Knoesen is aftrede nie 'n opsie nie. Sy het veral nie tyd vir oud lyk en oud voel nie, maar die voorkoms begin 'n probleem word. As jy nou nie spieël kyk, wat sien jy? Ek sien baie foute. Ek sien partymal Daisy de Melker wat vir my terugkyk en dan skrik ek. Dis Glam Guru, hierdie Sondag aand 5:30 op Kyknet. Mooi wees was nog nooit so maklik nie.